Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse Sabbatskool lessies saam met die SSL paneel. Voordat ons begin met hierdie week se les, wil ek baie dankie sê aan elkeen wat ons YouTube blad besoek, geregistreer het en duims op knoppie druk. Ons vra jou asseblief ook hierdie besprekings te deel. Ons sê ook vir elkeen baie dankie wat ons webtuiste besoek. Ons webtuiste is As jy gaan soek daar op Google Sabbatskool les, sal jy dit kry en sodra jy op hom klik, maak dit oop by ons webtuiste waar jy net kan afskrou en baie interessant hierso, soos jy kan sien, daar tel hy. Ons het tot dusver 33,682 besoek op ons webtuiste gehad en dis van 2016 af, so ons sê vir die Here dankie. As jy klik op hierdie week se les, vat dit jou dadelik na hierdie kwartaals lesse toe, en daarso gaan jy die lesse in PDF vorm kry, waar jy ook die boek opvoeding deur E.G. White in PDF vorm gaan kry, en jy sal sien hierso les 7, waarmee ek nou besig is om op te neem, ons besig is met die opname, moet nou nog geplaas word, maar ek wil hê jy moet kyk hieronder, net die, in die afgelope 7 weke het ons 879 besoeke gehad, op hierdie kwartaal se lesies. En ons sê vir elkeen baie dankie wat ook hierdie webtuiste deel met u vriende en u familie. En dan is daar ook ons Sabbatskool les waar ons die lesies elke dag plaas, dag vir dag. Ons sê dankie vir elkeen wat 'n like knoppie druk, wat kommentaar lewer. Dit beteken so baie vir ons. Dit bemoedig ons en ons kry baie insig. Hierso sê Leon Rel, Antoinette Rel, Eagleton, ek lees hier, want die boekie se skrif is te klein vir my. Ek is so bly dat ons u daar kan help. En Johan Labaskagni sê selfde. Hy vind ook dit baie beter om het so te doen. Natuurlik kan hy ook op die foon dan op die Facebook gaan en elke dag se lesie sal u daar kry. Baie dankie vir elke duims op knoppie. En vir elkeen wat share, wat dit deel, ons waardeer dit opreg. Deur julle hulp kan ons hierdie bediening versprei en kan ons die evangelie uitdra na die wêreld toe, soos wat die Here ons seën deur elkeen van julle se bydra. Ons sê ook natuurlik baie dankie vir elkeen wat 'n finansiële bydra maak. Ons waardeer dit opreg. Te dank aan julle het ons 'n nuwer computer gekry waar ons mee baie makliker, baie vinniger en baie meer effektief en beter kwaliteit opnames vir u kan produseer en vir die mense daar buite. Weer eens baie dankie vir elkeen se ondersteuning. Dan wil ek gaan na hierdie week se les. Ons is al by les 7 en die opskrif vir hierdie week se les is aanbidding in opvoeding. En ons geheeteks is in 1 Kronieke 16 vers 29 en het lees soos volg. Gee aan die Here die eer van sy naam, bring offers en kom voor sy aangesig, aanbid die Here in heilige gewaad. Ek lees weer. Gee aan die Here die eer van sy naam, bring offers en kom voor sy aangesig, aanbid die Here in heilige gewaad. 1 Kronieke 16 vers 29. Ons sê weer welkom vir leraar Louis Burger, wat saam met ons hierdie week hierdie lesie gaan bespreek. Leraar, altyd lekker om leraar saam met ons te hê. Dankie David, dat ek weer saam met jou les dankie, kan doen. Dankie leraar. Sal leraar vir ons open met gebed asseblief. Kom ons sluit ons oor. Okay. Ons liefde volle Vader wat in die hemel is, ons vra dat u nou by ons sal wees waar ons hierdie lesstudie sal opneem. Ons vra dat u by ons teenwoordig sal wees waar dit behandel sal word. Gee vir ons die regte gedagtes, Here, om uit te dra en vir die mense te gee die nodige informatie wat hulle moet kry. Hou die hand van liefde oor ons. Dankie vir die voorreg wat ons het om het te spreek. Wees nou by ons, is my gebed in Jesus naam. Amen.
Aanbidding is deel van mens wees, deel van die mensdom, selfs deel van die gevalle mensdom. Daar is geen twyfel hieroor nie. Ons is geskape wesens wat uit ons vrye wil, soos God in ons gegee. Die Here sou aanbid as gevolg van ons liefde vir hom en omdat hy ons aanbidding waardig is. So 'n aanbidding sou maklik gewees het in 'n wêreld voor die sondeval. Want hier kon die mens van aangesig tot aangesig toegang tot God hê in 'n vlekkelose skepping sonder sonde, dood en verval. Ons as 'n gevalle wêreld kan ons kwaliek so skepping voorstel. Vandag bestaan hierdie ingebore behoefte om te aanbid nog steeds in ons, maar net soos aller ander dinge in hierdie wêreld is dit verwring deur sonde. Wat beteken dat ons uit op die einde van die dag die verkeerde ding aanbid of op die verkeerde wyse as hoe God aanbid moet word. Nou, aangesien aanbidding sentraal staan in die Christelike ondervinding, moet opvoeding 'n sentrale rol speel in ons opvoeding. Ons gaan daarom hierdie week spesifiek kyk na aanbidding in sake met opvoeding, Christelike opvoeding. Leraar Louis, Sondagse gedeelte. Baie dankie. Dankie David. Ons Sondagse opskrif is ons almal aanbid iets. En toe ek hierdie gedagte vir vandag van die Sondag gelees het, het ek so 'n bietjie gaan opkyk en toe hulle sê ons almal aanbid iets, het ek so 'n bietjie gaan kyk na toe hulle noem van mense wat standbeelde aanbid het en sulke goedjies, en ek gaan kyk toe en ek sien hier op die internet die oudtydse Egiptiese standbeelde wat die mense aanbid het, en ek dink toe so by myself, jy weet, waar in die lewe sal ek myself kry om voor 'n standbeeldjie te kniel en te bid? Ek het groot geword om net te bid tot God en niks anders te nie, en dit is wat God se wet ook dan vir ons leer, om net tot God te bid en niks anders te nie. Maar dit het 'n snaakse indruk by my gemaak toe ek nou verder lees en ek sien hier sommer mense aanbid ander goed ook. Dinge soos geld, seks, mag, hulle self, popsterre, akteurs, politici. En weet hoe laat het my dink, jy weet, wat is dit wat ons in ons lewe werklik aanbid? Jy weet, daar was 'n stadium wat ek ook popmusiek geluister het, en toe ek nou die dag op 'n videoklip afkom, ek het ook Queen's musiek geluister, toe kyk ek na 'n videoklip van die skare mense wat na hierdie Queen liedjie of konsert toe gekom het, 'n magtom skare, die mense wat hulle hande oplig in lof en prysing vir hierdie sanggroep. Hierdie mense werklik aanbid daai sanggroep. En dit het my net laat wonder, jy weet, elkeen van ons het deur ons lewe al op baie plekke gekom waar ons dinge aanbid. En wat is dit vandag wat ons in ons lewens aanbid? Ons het hierdie verhaal gesien van Daniël in Daniël 3 van Sadrag, Mesag en Abednego toe Nebukadneser die goue beeld gemaak het. Daai drie manne het pen reg op gestaan en glad nie gebuig voor daai beeld nie. Hulle beginsels was streng volgens die wet van God, aanbid niks behalwe God nie. Maak nie saak wat met hulle sou gebeur het nie. Hulle sou nie kniel nie. Maar ons in ons wese het my laat dink, waar kniel ons nie maar ook voor iets nie, in figuurlike sens, in figurative sens, soos die Engelse sê, in figuurlik gesproke, kniel ons nie ook maar voor iets nie. Jy weet, ons sit baie keer op ons selfone vir 'n baie lang tydperk, sit op Facebook en gaan dan op Facebook vir ure. Jy weet, dit is tyd wat weggegooi is in ons lewe, wat ons nie kan terugkry nie. Is dit nie 'n vorm van aanbidding om te veel op ons selfone te wees, of
te veel TV te kijken, te veel movies te kijken, te veel computerspeletjes te spelen en zeker dingen ons niet zelf introspectie doen. Is daar niet iets in ons leven wat meer tijd van ons wegvat als wat het is, als tijd wat ons aan die Here deurbring? My pa had altijd voor mij gezegd: als je meer tijd aan iets deurbring als wat je aan die Here deurbring, dan is het klare afgod vir jou. En een mens kan tot van jouw werk een afgod maken. Dat jy meer tyd en meer behep is met jou werk as die tyd wat jy afstaan aan die Here. En dit is ook baie belangrik vir ons om te onthou. En as ons kyk na Openbaring 14, soos wat hulle hieronder in die vraagie sê, lees Openbaring 14 vers 6 tot 12. Hoe leer hierdie teksgedeelte ons watter sentrale plek aanbidding sal inneem in die finale krisis voordat Christus terugkom? En as ons hier so kyk, sê dit duidelik in Openbaring 14 vers 6 tot 12, sê dit vir ons in vers 7, vrees God en gee om heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat die hemel en die aarde gemaakt het. En hierdie hele gedeelte tot vers 12, sê vir ons, en die derde engel het gevolg en gesê, as iemand die dier in sy beeld aanbid, een merk op sy voorhoofd op sy hand ontvang, sal hy self ook drink van die wijn van die grimmigheid van God, ongemeng ingeskink is in die beker van sy toren, en hy sal gepynig word met vuur en swaal voor die heilige engele en voor die lam. En hierdie dier in sy beeld aanbid, aanbidding, aanbid slechts God, wat die hemel en die aarde geskapen het. Laat de mens nou bykie twee keer dink, wat is daar in ons levens, wat ons aanbid? En dit is wat die centrale gedachte uit hierdie dagse lesie uitkom, vir ons om bykie introspectie te gaan doen, en te kyk in ons leven, is daar iets meer wat ons in ons levens aanbid, as vir Jesus? En David, as jy, het jy enige kommentaar op die vraagie hieronder oor hoe leer hierdie tekstgedeelte in Openbaring 14 vers 6 tot 12 ons watter sentrale plek aanbidding sal inneem in die finale krisis voor Jesus terugkom? Het jy enige kommentaar oor daardie gedeelte vir ons? Leraar Louis, ja, baie dankie. Openbaring 14 vers 6 tot 12, wat praat oor die laaste dag gebeur, die laaste boodskappe, die drie engele boodskap, of drie engele boodskappe. Die woord aanbid, kom as ek reg is drie keer daarvoor. Eers in vers 7 waar het sê, aanbid hom, wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaakt het. En dan die volgende gedeelte, waar die woord aanbid kom, is vers 9. As iemand die dier in sy beeld aanbid, en een merk op sy voorhoofd of op sy hand ontvang. En dit is baie duidelik dat in die laaste tyd aanbidding een groot rol gaan speel. En is aanbidding van God, die skepper, of aanbidding van die dier in sy beeld. Dieselfde as wat Daniel sy vriende met hulle gebeur het, in Daniel hoofstuk 3. So, ja, dit is iets waarop ons moet oplet, dat aanbidding gaan definitief centrale plek inneem in die finale krisis voor Christus terugkom. Maar kom ons beweeg na maandag toe. Maandagse opskrif is, en verklaar dit aan hulle kinders. En hierso word klem gelê op Psalm hoofstuk 78. Wat my interessant is, wat die lesie sê, is die woord Psalm is die Hebreëse woord, en ek gaan het seker verkeerd uitspreek, is Tehillim. En dit beteken lofliedere. Psalms en gesange is wat baie keer gebruik word in die NG Kerk om die bundels wat gesing word te definieer. Sikker ek nou met my Afrikaans, jammer. Psalm 78 is ook natuurlijk een lied hierso,
Maar hierdie psalm is nie geskryf deur Dawid, dit is geskryf deur Asaf. Nou as jy mens bietjie gaan kyk na wie Asaf is, hy was die hoof van die kore gewees van Israel. En daar word genoem die manne wat die kore gesing het, die seuns van Asaf. Hy het 'n baie groot sentrale rol, hoofrol gespeel in sake met lofsange. En hy was die voorganger, die voorsanger van almal gewees. En hy het alles gereël. En hierdie Psalm 78 is dan nou deur hierdie man Asaf, die koorleier, as jy dit so kan stel, is deur hom geskryf. En ek wil graag hê ons moet eers net kyk na verse 1 tot by vers 5. En dan gaan ons na 'n paar punte hierop kyk. Dit begin soos volg. Psalm 78 vers 1 tot vers 5 lees soos volg. 'n Onderwysing van Asaf. My volk, luister na my onderrig. Neig julle oor tot die woorde van my mond. Ek wil my mond open met 'n spreek. Raaisels uit die voorheid laat stroom. Wat ons gehoor het en weet en ons vaders ons vertel het, sal ons nie verberg vir hulle kinders nie, maar aan die volgende geslag vertel die roemryke dade van die Here en sy mag en sy wonders wat hy gedoen het. Hy tog het 'n getuienis opgerig in Jakob en 'n wet gegee in Israel. Hy wat hy ons vaders beveel het om dit aan hulle kinders bekend te maak. Nou 'n paar punte wat hierso uitkom. In die eerste plek waar het praat daarso van 'n raaisel uit die voortyd. 'n Raaisel is nie onheilspellend wat daar beteken nie, beteken net waarhede. Dinge wat onbekend is, wat nie meer vertel word nie. Dinge wat mense nie meer van weet nie. Hy wil dit bekend maak, hierdie dinge wat die mense vergeet het. En dan ook hierso 'n punt wat hier gemaak is, is om dit aan hulle kinders bekend te maak. Baie, baie belangrik dat hulle dit aan hulle kinders moes leer. En hulle vra in sake met om dit vir hulle kinders te leer, moet ons vers 6 tot vers 17 lees. En ek wil dit graag vir ons lees. Dis soos volg, sodat die volgende geslag dit kan weet, die kinders wat gebore word, dat hulle kan opstaan en vertel aan hulle kinders en hulle vertroue op God kan stel en die dade van God nie vergeet nie, maar sy gebooie kan bewaar. Nou, let op hierso, hier word gesê dat hulle moet aan hulle vorige geslagte leer en hier word die redes gesê, nee, ons is nou by die redes, vers 8, en nie word soos hulle vaders nie, 'n koppige en wederstrewige geslag, 'n geslag met 'n onvaste hart en wie se gees nie trou was teenoor God nie. Die kinders van Efraim, gewapende boogskutters, het omgespring op die dag van oorlog. Hulle het die verbond van God nie gehou nie en geweier om te wandel in sy wet. En hulle het sy dade vergeet en sy wonders wat hy hulle laat sien het. En dan praat het so aan oor die wonders wat die Here vir hulle gedoen het, vir hulle voorvaders, en hulle voorvaders het dit nie ter harte geneem nie. Daarom sê hy, leer dit vir die kinders, sodat hulle nie sal wees soos hulle vaders, wat so wederstrewig was nie, dat hulle gehoorsaam sal wees aan die wet van God. Hy sê, en hulle vertroue op God stel, en die dade van God nie vergeet nie, maar sy gebooie kan bewaar. Die vraag hieronder word gevra van die doelwitte onder andere was, soos ons sien in hierdie teksverse, dat die kinders sal leer om op God te vertrou en sy gebooie te onderhou. Hoe kan 'n teksvers soos Openbaring 14 vers 12 daardie selfde idee aan ons vandag tuisbring? Wel, Openbaring 14 vers 12 identifiseer die kinders van God in die laaste dag. En onthou die getuienis wat hulle gehad het in die Ou Testament, was God se dade teenoor hulle. Wat se getuienis het ons in die Nuwe Testament? Want Openbaring 14 vers 12 is Nuwe Testamentiese tyd. Openbaring 14 vers 12 sê, hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Nou die gebooie van God word ook genoem in hierdie psalm. Ons weet wat die gebooie van God is. Maar die geloof in Jesus bewaar, daar is die evangelie, daar is ons getuienis. So, dis baie dieselfde
wat Openbaring 14 vers 12 voor ons leert, als wat Asaf voor ons geleerd en voor die volk geleerd op Psalm 78. Leraar Louis, dinsdag, in die geest en in die waarheid. Dank je, leraar. In geest en in waarheid. En ons kyk na jullie lesie, in geest en in waarheid, sien ons hierso dat die verhaal gebruik is hierso van die vrou wat die Samaritaanse vrou, is dit Samaritaans of is dit so, ja, Samaritaanse vrou wat naar die put gekom het om water te kom skep. En wat sy hier by die put gekry het, was Jesus wat daar gesit het, Jesus wat moeg was. En hier vra Jesus vir haar, kan jy vir my iets gee om te drink? En uit die veld geslaan het hierdie vrou gesien dat Jesus wat 'n Jood is, met haar praat wat 'n Samaritaan is, en sy sê vir Jesus, maar hoe is dit dat u nou met my praat? Ek is dan 'n Samaritaanse vrou. En hier het Jesus met haar gepraat en uitgereik na haar toe. En sy het Jesus daar erken as die Messias. En hierdie was 'n noodsaaklike manier wat Jesus gebruik het om haar te benader deur vir haar te sê, die wat van die water drink wat ek gee, sal nooit weer dors kry nie. En dit is vir my so interessant dat, wat vir my so mooi opvolg op Sondag se lesie ook, dat as ons slegs vir God aanbid en niks anders te nie, dan kan God vir ons water gee om te drink, water van die lewe wat ons nooit weer sal van dors nie. En hierso praat die lesie van die gees en in waarheid. Nou, hoe ons in gees en in waarheid aanbid, sê dit vir ons, ons aanbidding is 'n resultaat van ons liefde tot God en 'n persoonlike ervaring met hom. Dit is die vrug van die werk van die Heilige Gees. En hier in gees is dit 'n persoonlike verhouding wat ons met Jesus gaan hê. En in waarheid om God goed te ken en wat hy van ons wil hê. Die godsdienst wat van God kom, sê die lesie, is die ernstige godsdienst wat tot God sal lei. Om God op die regte manier te dien, moet ons gebore word uit die goddelike gees. En hier is, kom dit van toepassing, en dit is ook wat die doop uitkom, om gebore te word uit die goddelike gees. Dit sal die hart reinig en die verstand vernie, en 'n nuwe vermoë skenk om God te ken en liefde te hê. Dit sal ons gewillig maak om al sy vereistes te gehoorsaam. Die ware aanbidding, dit is die vrug en die werking van die Heilige Gees. En dit is vir my so mooi hoe dit gestel is hierso, dat dit die ware aanbidding is. Ware aanbidding is slegs tot God. Nie soos die Israeliete van ouds voor beeldjies aanbid het en voor beeldjies gekniel het. En selfs in vandagse dae is daar nog gelowe wat na beeldjies toe aanbid. Ek was bevoorreg om na 'n Hindu tempel toe te gaan in deel van ons studies in Helderberg College. En daar het ek gesien hoe die mense inkom in die Hindu tempel in en voor die beeldjies het hulle so hulle hande saamgeslaan en so gebuig voor die beeldjie en met die beeldjie aanbid. En dit is nogal vir my 'n aardige ondervinding gewees om dit te moes gesien het in lewende lywe, want ek ken dit nie. En jy weet, dit is vir ons so belangrik om slegs vir God te aanbid. Want God het gesê in sy wet, het hy ook gesê dat hy 'n jaloerse God is. En God is waarlik die enigste ene wat ons aanbidding kan kry.
En aan die vraag hier in die onderkant van dinsdagse lesie sê dit vir ons, hoe zou jy iemand leer om in geest en in waarheid te aanbid? Ten eerste en ten tweede, in watter gevalle mag iemand dalk meer klem op die een moet plaas as op die ander? En dis nogal snaakse vraagje wat hulle hier sal vra hier aan die einde van dinsdagse lesie. En vir my, hoe ek dit sien om in die geest en in waarheid te aanbid, is om werkelijk een verhouding met Jesus te hê, waarlik bekeerd te wees in eerste plek, en dan een werkelijke verhouding met Jesus te hê, en die waarlike bekering is in die geest, deur die geest, in doop, en dan in waarheid om verder te groei na die doop in Jesus. Dit is hoe ek in geest en in waarheid dan sien. En dan in watter gevalle mag iemand dalk meer klem op die een plaas as op die ander? Dit het ook al gebeur, waar mense meer klem lê op die doop en die geest, die verhouding, maar minder aan die waarheid. En die waarheid is ook belangrijk, want die waarheid is om God goed te ken en wat hy van ons wil hê. En baie mense kan meer klem lê op 'n persoonlike ervaring van Jesus, eerder as ook om hom goed te ken daarna. En David, ek wil net vir jou dan vra of jy dan enige insaai het op hierdie vraagie, anders te wat ek het hieronder, oor na jou toe, en dan kan jy vir ons bietjie antwoord gee op daai vraag. Ja, dankie leraar, die vraag hier by dinsdag dis die ding wat my nogal pla, want nou word 'n baie groot klem gelê op die gees in baie van die kerke, en dan word die waarheid onder die matten gevee. Onbewustelik natuurlik, ek sê nie die mense is sleg of hulle is boos, of enigszins nie, maar onwetlik is hulle besig om die waarheid onder die matten, soos ek gesê het, te vee. Want dan is die ander kant ook waar. En ons is 70, wat is dit, is baie keer skuldig, dat ons net die waarheid, maar ons het nie regtig 'n liefde vir die waarheid nie, ons het net 'n liefde om reg te wees. Selfs as wat die Jode gedoen het. So die gevaar val al by kante toe. En ons moet net ons vertroue op die Here sit en bid om ons gebalanseerd te hou en nie die kruis hierdie oogheid verloor nie en waarvoor Jesus gesterf het nie. Baie dankie, leraar. Kom, ons gaan na Woensdag toe. Die skoonheid van heiligheid. En hierso vra hulle ons moet 1 Kronieke 16 vers 1 tot 36 lees. Dit is baie leeswerk. Ek wil net by sommige van hierdie verse met die deel. Dit begin soos volg, nadat hulle die ark ingebring het en het neergesit het binnen in die tent van David, wat David daarvoor opgeslaan het, het hulle brandoffers en dankoffers gebring voor die aangesig van God. Toe David gereed was met die brandoffers en die dankoffers, het hy die volk in die naam van die Here geseën. En hy het aan elkeen van Israel, manne sowel as vrouwe, aan elkeen een broodjie en een stuk vleis en een rozijnkoek uitgedeel. En hy het uit die leviete dienaars aangestel voor die ark van die Here en dit om die Here, die God van Israel, te roem en te loof en te prys. Asaf, hier kom ons al by Asaf, wat Psalm 78 geskryf het. Asaf die hoof en Sagaria, die tweede rang na hom, Jehiel en Semiramot en Jehiel en Matia en Eliab en Benaja en Obed Edom en mense met snaakse name met harpe en siterinstrumente, terwyl Asaf met die simbale musiek gemaak het. En Benaja en Jahasiel, die priesters, gedierig deur met trompette voor die verbondsark van God. Op dieselfde dag, toe vir die eerste maal, het David aan Asaf en sy broeders opgedra om loof die Here te sing. En dan begin het hier so van vers 8 af. Hierdie lied, loof die Here. En dan gaan hulle die eerste paar versies, dit sê, loof die Here,
roep sy naam aan, maak onder die volk en sy taal, sy dade bekend. Sing psalm, sing tot eer, spreek van al sy wonders. Weer eens lê hierdie klem dieselfde as wat ons nou nog gesê het op psalm 78. Om weer te dink aan die wonders van God, wat God gedoen het vir die volk. Dit is waardeur daar die hele lied gaan. As ons gaan kyk na vers 29, sê dit, gee aan die Here eer wat hom toekom. Bring jou offers en aanbid hom. Aanbid die Here in sy heilige heerlikheid. Sy heilige heerlikheid, wat kan die betekenis hiervan wees? Nou, God is heilig. En God het sy volk geroep om heilig te wees. En heilig beteken apart. Een kant, nie dieselfde as nie. Dat hulle nie soos die wêreld moes wees nie. Nou die aanbiddingspraktyke van die heidense wêreld was verskriklike dinge gewees. Hulle het hulle kinders verbrand, gebraai, hulle het immorele seksuele dade met selfs diere gedoen, die vreeslikste dinge. En God het gesê, moenie so wees nie, ek is 'n heilige God. En as jy my aanbid, moet jy my aanbid in my heilige heerlikheid. Nou, Israel was 'n heilige volk. Ons vandag moet in teenstelling met die wêreld ook nog steeds 'n heilige volk wees. Die lesie sê, onder die profete van die Ou Testament het herhaaldelik uitgevaard onder mense wat die Here aanbid het, terwyl hulle betrokke was by korrupsie en terwyl hulle harte baie ver verwyderd van hom was. Die Bybel sê, suiwer julle harte, reinig julle harte, kom in ootmoed voor die Here. Dis baie gevaarlik om die Here te aanbid met 'n baadjie van Christenskap, maar binne is ons soos 'n dooie graf. Mag die Here ons elkeen bewaar, want ons almal is gevaar daarvan. Ons weet dit is die duiwelse doel. Nou hierdie aanbidding het pas gevind wat hier beskryf word in 1 Kronieke 16 in die tabernakel, die plek waar God met ou Israel gewandel het. En waaraan hy hulle die verlossingsplan verduidelik het, hierdie offer van die dier en al die rituele wat daar gebeur wat gedui het op Jesus. En ons weet natuurlik Jesus is die sentrale punt. En elke verlossing is wat help het 'n mens gaan na die Here toe en jy vra vergifnis vir jou sondes, maar jy het nie Jesus nie. Om berou te hê oor jou sondes, vergifnis te vra, is nie genoeg nie. Dis soos wanneer ek iemand doodgemaak het en hulle kom in die hof en ek sê vir die man in die hof die edelagbare, ek sê, hoor hierso, ek het hierdie ding gedoen, maar ek is baie jammer, ek sal dit nooit weer doen nie. Ek gaan my nie nou dat gaan nie. Ek is skuldig. En net so, maak ek saak hoe jammer ek oor 'n verkeerde daad is, of hoeveel keer ek jammer sê nie. Sonder Jesus beteken dit niks nie. Gaan ek die ewige dood sterf. So Jesus is sentraal in ons opvoeding, is sentraal in ons aanbidding. Sonder Jesus is dit alles te vergeefs. Leraar Burger, donderdag is 'n baie interessante onderwerp en 'n baie interessante gedeelte afgodery in opvoeding. Deel bietjie met ons, leraar, wat hier bespreek word. Dankie. In donderdag se lesie het ons hierso te doen met afgodery in opvoeding. En hier was antieke Israel, soos die lesie sê, was omring deur baie godsdienstige mense en so uiters toegewy in hulle aanbidding en om die gode te paai. En dit klink verskriklik, dat hulle selfs hulle eie kinders aan die gode sou offer. Nou, dit is toewyding. Nou, ek weet regtig nie of ek my kind aan 'n beeldjie sal offer nie, of aan 'n god sal offer. Ek weet Abraham het voor die toets gekom waar God vir hom gevra het om sy kind te offer, wat baie snaaks was. Maar daar het God selfs 'n uitweg gebring, maar hier het ons te doen met Israel se volk. Israel as 'n volk, God se gekose volk, hulle kinders offer vir afgode.
Nou, in die Nieuwe Testament het Jezus ook dan hier te doen gehad met die Fariseërs. En hierdie Fariseërs het streng volgens die wet gelewe. Ek meen hulle het elke dingetjie volgens die wet gehou. Maar wat was die uiteinde daarvan? Hierdie Fariseërs het Jezus as Messias nie eers erken nie. Hulle was so gefokus om die wet te hou, dat toe Jezus kom, het hulle Jezus nie eers gesien en as Messias erken nie. En in, ek kon net hier so in Markus 7 lees, en dit is nou, ek het net gekry, Markus 7 vers 7 tot 9, wat hulle beklemtoon hier so wat sê, maar te vergeefs vereer hulle my deur leringe te leer wat gebooie van mense is. Want terwyl julle die gebod van God nalaat, hou julle aan die oorlewering van ou mense vas, die wassery van kanne, bekers en ander dergelike dinge en dieselfde aard doen hulle. En hierdie was te doen gewees toe die disippels aangesit het aan tafel en brood geëet het sonder om hulle hande te was. Toe trap die Fariseërs hier na Jesus se kant toe en sê vir hom, maar hoe kan jy toelaat dat jou disippels eet sonder dat hulle hande gewas? Glo hulle nie aan die oorlewering van die ou mense nie en die hande was en al daai goedjies nie? Jy weet, hierdie Fariseërs het geglo aan elke liewe klein deeltjie van die wette, maar aan die ware godsdienst het hulle glad nie geglo nie. En wat was die ware godsdienst? Dit was verlossing deur Jesus Christus gewees. En hulle het glad nie eens vir Jesus erken nie. En dit is hoekom Jesus vir hulle sê, te vergeefs vereer hulle my deur leerlinge te leer wat gebooie van mense is. Wat is die belangrikste werklik? Gebooie van mense of die gebod van God? En vir my dink ek is die belangrikste om die gebod van God eerder te hou as die gebod van mense. En baie van die lesie sê, baie van die hedendaagse groot intellektuele idees in die wêreld is gebaseer op 'n naturalistiese siening van die werklikheid. Heelwat disippels wat vandag aan inrigtings bestudeer word vanuit hierdie perspektief gedoen, wat beteken dat baie van die wat geleer word teenstrydig is met die skrif. Baie dinge wat uit universiteite op die oomblik geleer word, is teenstrydig met die skrif. En in die vraag hieronder sê hulle vir ons, wat is sommige van die huidige gewilde denkrigtings wat loodreg met skrif bots? En wat kan ons as kerk daaraan doen om onsself daarvan te beskerm dat hierdie idees neerslag vind in ons eie opvoedingsstelsel? En wat is een van die dinge wat hulle vandag saam met die wet van God inbring? Ek meen, wat sê die wet van God? Sabbat. God het die aarde geskape, want in 6 dae het God die hemel en die aarde geskape. En wat verkondig hulle vandag? Evolusie. Hulle verkondig evolusie en hulle wil evolusie saam met die Sabbat, saam met die gebod van God inbring. En dit gaan nie, soos hulle in Engels sê, dit gaan nie gel nie. Dit gel nie by ons nie. Ons glo dat God die aarde in 6 dae geskape het. En ons glo in die wet van God. En ons glo nie in hierdie ander dinge nie. En hierdie vraag hieronder sê duidelik vir my, dat daar baie dinge inkom wat so semi, net so naby aan die werklikheid is. Jy weet, die duivel het ons altyd, as God die werklikheid het, die duivel ons altyd 'n namaaksel wat so naby aan God se sin is. Soos byvoorbeeld, ons het die Sabbat, en die namaaksel van die Satan is Sondag onderhouding van die wet. As ons kom by die 6-dag skepping
van God, wat hij die aarde in 6 dagen gemaakt en die 7e dag gerus het, dan kom die Satan nou in die som met die evolutie hier van die kant af. Je weet, alles is so, alles wat die duivel inbring is een namaaksel van die werkelijkheid van God. En ons moet baie voorzichtig wees, en ons moet ons kerke, ons moet ons mensen en ons moet vooral ons kinders, wat tans in die skole is, beskerm. En dus ook om die afgoderij en opvoeding, dit is baie belangrijk. Ons moet ons kinders beschermen. Dat die opvoeding wat hulle van die skole kry, moet ons voorzichtig wees. En zelfs die mensen wat van buiten af inkom met die valse leerstellings in ons kerken, moet ons voorzichtig wees en ons beskerm tegen zulke mensen. David, als jij enig iets wat eet wat je wil bijvoeg bij die vraagie, sal jy vir ons dan bijvoeg daar. So, baie dankie. Ja, leraar, dit is een baie belangrike vraag daar op donderdag. Wat kan ons als kerk daar al doen om onszelf daarvoor te beschermen? Dat hierdie idees neerslag vind in ons eie opvoedkundige stelsels. Want ons moet besef, ons opvoedkundige stelsels begin by die kerk. By die kleuters van die kerk. En van daaraf moet ons zeker maken dat ons die waarhede aan hulle duidelijk stel. Voor hulle nog school toe gaan en verkeerd geleerd word, zodat wanneer hulle daar kom, kijk voor Moses. Moses het die waarheid geweet, hy het geweet wie hij is, wat sy ma het om in haar vroeë jare gehad, en die vroeë jare van ons kinders is baie belangrijk. Ons moet meer aandag, meer tijd, meer geld, meer alles spandeer in de opvoeding van ons kinders bij die kerk. Dank je leraar, vir daardie baie interessante bespreking van donderdag. Dit bring ons bij vrijdag. Vir verdere studie het hulle aanhaling hierso, uit Spiritual Gifts, volume 2, bladzij 227. Ek wil het graag lees, is nogal een stukkie, so luister. Van alle dinge is die hart die bedrieglikste en uiters boos. Geleerdes in die religieuze of godsdienstige veld, is nie gewillig om onszelf te onderzoek om te bepaal of hulle in die geloof is nie. En dit is een skrikwekkende feit, dat baie steen op valse hoop. Sommige maak staat op ou ervarings wat hulle jare gelede gehad het, maar wanneer het kom by hierdie diepe onderzoek van die hart, wanneer allemaal een dagelijkse ondervulling behoort te hee, het hulle niks om mee te deel nie. Hulle dink dat een profesie van die waarheid hulle sal red. Wanneer daar die son is wat God haat, bedwing word, sal Jesus inkom en saam met jou maaltijd hou en jy saam met hom. Jy sal dan goddelike kracht van Jesus kry en jy sal in hom groei en in staat wees om die heilige oortuigings te verklaar. Geseend is God wat ons die oorwinning gee deur die Here Jesus Christus. Dit sal die Here meer behaag in die louwarm professore in die godsdienst nooit sy naam noem nie. Hulle is een voortdurende meelsteen vir diegene wat Jesus andersins getrou sou volg. Hulle is een struikelblok vir nie gelowiges en bose engele is verheug oor hulle en hulle spot die engele van God met hulle bedrieglike wee. So 'n toestand kan thuis of in ander lande een baie groot vloek wees. Hulle kom baie naby aan God met hulle lippe, maar hulle harte is baie ver van hom. Wow! Wat 'n stelling! Ons moet regtig baie hard bid vir ons eie opvoedingsstelsels. Die duivel probeer oorvat daar mense, dit is waar. En ons moet hard bid en ons moet nie staan daarvoor nie. Ons moet nie 'n greintjie van enige leens toelaat om aan ons kinders, aan ons jong mense, aan ons instituties geleer te word nie. Vraag vir bespreking en net 3 vrae. Die eerste vraag is uit Markus 7 vers 1 tot 13, het ons geleer dat die onderliggende toestand van vals aanbidding een hartsprobleem is. Ons behaag nie God met ons lippe as ons aanbidding nie in die hart voortspruit nie. Waarom is die evangelie en die verhaal van Jesus' dood om ons ontwil die krachtigste wijze om harte te bereik wat Jesus waarlik lief het? Wel, dat is niks anders dan wat de mense hart so kan verander, as wanneer mense in geloof deur die gees voor die kruis van Jesus staan, daar langs Jesus staan, terwyl hy in Getsemane die bloed zweet, wanneer Jesus uitroep, my God, waarom het u my verlaat? Waar hy alles opgee, vir 'n sondaar soos ek.
Dat is niks wat de hart kan verander, soos dit nie. Dat is niks. Dat is al wat ek kan antwoord op die vraag. Deel asseblief die vraag met ons, op die besprekings hieronder, op ons Facebookblad, op ons webtuiste, en ook op ons YouTubeblad. Ons wil baie graag van julle hoor. Vraag 2. Dink oor die idee van God, in geest en in waarheid te aanbid. Is het moontlik om die een te doen en die ander te los? Of vereis ware aanbidding beide? En dien wel, waarom so? Ons het reeds na hierdie vraag gekyk. Maar kom ons hou aan met die bespreking en lever asseblief die kommentaar op hierdie specifieke vraag. Want ek dink dis 'n baie groot punt wat ons moet aanspreek in vandagse lewe. So deel asseblief die kommentaar met ons. Vraag 3. Ja, ons harte moet reg wees om God waarlik te aanbid. Maar wat beteken dit? Moet jy wacht totdat jy volledig met God verbind is, met jou leven in volmaakte orde, voor jy kan aanbid? Anderzijds, hoe kan ware aanbidding jou in staat stel, om jou hart reg in te stel met God? Die Bijbel sê, kom net soos wat jy is. En, as ons gaan wacht, tot ons reg is, gaan ons nooit daar uitkom. Want hoe nader ons aan die Here beweeg, hoe meer besef ons, van ons onwaardigheid, ons sondige toestand. So asseblief, my vriend, vriendin, broer, sister, as jy hierna kyk en sê, man, ek is nog nie reg nie, ek kan hierdie aanbekleen nie, want ek het nog probleme in my lewe, of ek kan nog nie daarvoor staan, en die sending verhaal voorgee, of die lesie, of, want ek is nog een sondige mens, moet nie dat jou keer nie. As jy geroep word, is die Here wat jy roep. Moet nie wacht tot jy reg is nie, want jy gaan nooit reg wees nie. Jy gaan nooit reg wees nie. Doen wat die Here vir jou vra om te doen, en beweeg vorentoe, gee jou hart vir hom. Jy kan nie verkeerd gaan nie, want dit is die enigste manier, hoe ons oorwinning gaan kry, oor hierdie probleem in ons leven, is om die Here te aanbid. Ons sê vir julle elke baie dankie, en baie dankie leraar Louis, weer eens, vir leraar se bydraes. En ons vraag het weer eens, dat julle asseblief sal registreer op ons YouTube-blad, deel het met die vriende en die vijande ook, en voort ons natuurlijk tot ziens sê, soos ouder gewoonte, sluit ons af met gebed. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons gehad het om die lesies te bespreek. Ons bid u asseblief, Here, dat u die woord in ons harte sal skryf, dat wanneer ons in aanbidding voor u is, Here, dat ons sal besef hoe groot en almagtige God u is. Here, dat ons in vrees en eerbiedigheid, Here, sal besef, Here, dat u is die skepper van die heelal, maar ook, Here, dat u het u lewe gegee. Here, u het u lewe gegee, sodat ons weer met u verenig kan word. Baie dankie, Hemelse Heer, vir u groot liefde vir elkeen van ons. Seën ons in die res van die week, waar ons die lesie gaan bespreek, by die kerk, en waar ons die lesie gaan studeer, spreek tot elkeen van ons harte. Ons bid het asseblief in Jesus' naam. Amen. Tot volgende week, Godsryke seën.